Vaar op met vleuels. Jesaja 40 vers 31 sê: Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Om stil te wees voor God is waardevol, maar dan moet dit konkrete vorm aanneem in ons lewens. Dit is dus belangrik om een of ander stilte tyd te handhaaf. Laat ons begin deur te sê dat 'n stiltetyd soos ons dit ken, nie 'n spesifieke Bybelse opdrag is nie. Daar is geen instruksie dat ons soggens op 'n sekere manier moet lees en bid nie. Ons kan dus ook nie so 'n opdrag gee nie en mekaar allermins daarin veroordeel. Jy hoef jouself ook nie te veroordeel as jy met 'n gereelde stiltetyd sukkel nie. Natuurlik beveel ons 'n tyd vir stil word aan en natuurlik wys ons op die voordele en voorbeelde daarvan in die skrif, maar ons veroordeel mekaar nie daaroor nie. Wag op die Here op jou manier. Vaar op met vleuels na hom toe, soos jy kan. Kom ons bid saam. Getroue God, dankie dat my geestelike lewe nie een van wettiesheid en uiterlikheid is nie, maar een van 'n rein hart en vryheid in die gees. Ek wil gereeld bid, Here, maar vind dit om verskeie redes moeilik. Help my om meer te bid. Amen. Die Here seën jou.